Hallo julle. Ons gaan vandag gaan ek bietjie werk met die peiling. Dat julle net bietjie peiling en magnetiese deklinasie en daai goedjies kan doen. Julle sal sien ek het nou hier in die middel, daar is hy, vir julle ou gradeboogie gesit. Ek gaan hom vir julle optel, vir julle wys, so 'n stukkie papier. Ek het nie 'n gradeboog in die huis gehad nie, maar ek het 'n printer. So asseblief, dis nooit 'n verskoning om te sê ek het nie 'n gradeboog nie. Jy print vir jou een, jy sny hom uit en jy werk met hom. Hy werk net so goed. Daar's duisende om vanaf te kies. Okay. So ons gaan 'n peiling doen. En die eerste ding wat ek wil hê jy moet besef wat peiling is, is peiling is die hoek wat hy vorm. So ek gaan 'n bietjie gou-gou net nader gaan aan die kaart dat ons net bietjie meer in detail kan kyk. Ons kan byvoorbeeld vra daar sê hulle vir R op die ding sien, R en Y. Nou ek kan vir julle vra watter hoek as jy hom nou vat met daai lyn. Watter hoek maak hy? Hoe groot is daai hoek? Weet, wat is die twee van mekaar af? En om dit te doen is 'n baie eenvoudige proses. Wat jy basies doen is jy maak vir jou 'n kruis deur die punt waarvan af jy meet. Jy verleng die twee. Jy kan dit alles met 'n potlood doen. Ek gaan net op my kaart werk nie. En dan kyk jy wat is dit? Daai kruisie op jou gradeboog moet in die middel van die punt wees waarvan af jy werk. Nou, as jy hom nou hierheen kan gelukkig so 'n bietjie deur sien, daar is Y. Kom ons sê jou lyn was daar, maak seker 0 is aan die bokant. Daar waar die lyn uitkom, in hierdie geval is dit 100 grade. Dit is basies jou peiling. Y is 100 grade van R af. As jy niks by jou het nie en jy het jou lyne so getrek, ek gaan dit nou maar net so bou. Dan sal jy sien as jy wiskunde al mooi gedoen het, elke kwadrant wat hy vorm is 90 grade. So as jy niks by jou het nie, dan weet jy hy moet meer as 90 wees, maar net 'n klein bietjie meer en dan sê jy gesien het, okay, hy kom by 100 uit. Die beste natuurlik is gebruik die gradeboog om dit te doen. Hoe onthou ons dis 'n gradeboog wat jy moet gebruik? Dit is wanneer mense sê pyl en boog. Peiling gaan saam met 'n boog. Wat is 'n boog? 'N gradeboog. Okay. So dis die eerste ding wat jy baie belangrik het en hy gaan nou natuurlik na die volgende stap toe. Die volgende stap is jou magnetiese deklinasie. Net vir julle so neersit. Ons praat van die magnetiese deklinasie. Nou basies wat is 'n magnetiese deklinasie? Ons moet onthou as jy na rigting kyk, dan weet ons daar's noord, daar's oos, daar's suid, daar's wes. OK. Maar ons weet ook 'n kompas wys nie noord nie. 'n Kompas wys so bietjie af van noord af, daai kant toe, na magnetiese noord toe. En 'n magnetiese deklinasie is daai hoek wat hy van die regte noord, jou ware noord, na jou magnetiese noord toe maak. En daai gedeelte kan elke jaar skuif. Hy kan groter word of hy kan kleiner word. En hoe gaan ons weet wat gebeur is deur na die scenario op elke kaart wat geskep word, deur te kan gee. Nou, die eerste een wat ons hier het is byvoorbeeld Humansdorp. Nou, die area waarmee ons gaan werk op die kaart, die gedeelte op die kaart waarna ons kyk, moet ek julle nader bring, is daai gedeelte daar. Ek probeer net gou bietjie laat sak. Okay. Julle sal sien, hy's 'n bietjie onduidelik, maar dit is waar daai hoekie is. Julle sal sien, dis ware noord, dis magnetiese noord. Hier is 'n hele storie wat vir jou sal sê wat is die huidige of wat is die gemiddelde magnetiese deklinasie van die kaart gewees op die punt wat hy saamgestel was. Okay. Nou, ek gaan dit maar net vir julle moet lees, soos ek sê dis baie klein en dan gaan ek net vir julle hier neerskryf wat hier staan. Nou, die gemiddelde magnetiese deklinasie, so ons skryf gemiddelde magnetiese deklinasie was, dit staan hier, 25 grade 29 minute wes. Dit staan daar. Dan sal jy dit sien, staan daar ook Julie
2001 en onder hom staan daar dan nou die gemiddelde jaarlikse verandering. En op hierdie kaart was hy 9 minute wes. Maar nou raak hulle bietjie moeilik. Hulle sê nou 1995 tot 2000. Okay. Dis al inligting wat jy nodig het om die magnetiese deklinasie te moet bepaal. Hierdie wat so aan die kante staan, jy kan nie met 'n tot jaar werk nie. Jy kan nie met hom werk om verandering te kan bepaal nie. So asseblief, ignoreer daai gedeelte van die woorde totaal en al. Okay? Jy werk net met die een wat die maand by het. Nou kom hulle 'n vraag stel en hulle vra vir jou, bepaal die huidige magnetiese deklinasie. Okay, nou is daar 'n paar stappe wat jy moet doen. Die eerste stap wat jy doen, is jy moet sê hoeveel jaar het verby gegaan. Nou dink mys, oogonna, hoe doen jy dit? Ok, ons kyk na die tips wat hulle vir jou gee. Daar's 'n jaar. So kom ek sê, ignoreer daai want jy weet nie wat sien om te werk nie. Werk met daai jaar. Ok, so ons weet 2001. Nou is daar 'n ander kernwoord wat hulle vir ons gee, wat julle mislees, want dit is nie 'n getal nie. Huidige. Huidige is die jaar waarin ons nou is. Soos nou is ons in 2020. Volgende jaar, as ons praat van huidige, is ons in 2021. Die jaar daarna, as jy praat van huidige, is dit 2022. Ok, so dit tel die hele tyd op. So nou wil ons weet, van vandag af, terug na daai deel toe. Hoeveel jaar is verby? So dan sê jy, die jaar waarin jy is, minus die jaar waarin die kaart saamgestel is. En hoofrekening sal dan vir jou sê, dit is 19 jaar. Stap 2. Hoeveel verander hy elke jaar? Wat is die jaarlikse verandering? In hierdie geval, daar staan dit vir jou gegee, 9 minute wes. Ok, nou kom ons by die volgende deel, die derde stap. Dis nou waar jy vir die eerste keer actually 'n sommetjie moet doen en 'n bietjie dink. Wat is die totale verandering? Die totale verandering. Nou, hoe bepaal ons dit? Nou, dit is een van die maklikste goed eintlik om te doen. Ons weet, hy het vir die hele hoeveelheid aantal jare, elke jaar, met sy jaarlikse verandering geskuif. So dit is een formule wat jy vir jouself kan sê, 1 mal 2, jy maak jou eie ding op, maak jou saak nie. Dit is die hoeveelheid jare en elke jaar het hy 9 minute geskuif. So dit is 9 minute plus 9 minute plus, jy weet 19 keer, so ons kan net sê, 19 jaar, mal 9 minute wes. Dit gaan vir jou 'n antwoord gee op jou saakrekenaar. Dan sê hulle sien dit gee vir jou 'n antwoord van 171. OK. So dis 171 minute wes. Hou, jy moet nog op hierdie punt sê waarna toe hy beweeg. Nou, hier is nou die volgende deel wat jy moet onthou as jy by die laaste een kom. Wat is die, nou moet jy die vraag beantwoord. Daar is die vraag gewees. Na, bepaal die, ons moet nou bepaal, wat is die nuwe huidige magnetiese deklinasie? Ok. So die magnetiese deklinasie is dit wat hy was, wat ons hierbo gehad het, plus, onthou, dit was in 2001, plus, hy het nou 171 geskuif. So, ons moet dit bysit. Hy was 25 grade
29 minute wees. En nou moet ons daai bysit. Onthou, hy was wees. Dit is gewoon so maak. Noord, oos, suid, wees. Hy was reeds wees gewees en hy beweeg nog meer wees. So as die ding groter word, moet ons dit automatisch, moet ons dit automatisch by mekaar plus. So hy was wees en hy beweeg nog meer wees, so ons gaan plus. Ok, so ons sê plus 171 minute wees. Ok, dit is gelijk aan. Nou, hier is verskillende stappe om het te doen, maar die makkelijkste manier is om jou sakrekenaar te gebruik. En ek gaan hem letterlijk nou vir jou wys hoe jy dit op jou sakrekenaar moet intik. Die eerste ding wat jy moet sien is, hierdie ene sit met grade, daai ene het nie grade nie. Maar ons weet wat is 'n plekvervanger. So wat jy doen op die sakrekenaar, en ek kan ongelukkig vir julle net wys met hierdie enetjie, hy is nou maar die beste, maar daar is, as jy hom so neersit, en dit is ook die een wat ek by my het, ek praat altyd van ons Engelse kloppie, die wiskunde mense gaan nie baie van my hou nie, want ek weet, dit beteken eintlik iets anders, maar bo die Engelse knoppie, is daar sulke kommaatjies, na, die julle sal sien, is 'n sirkeltjie, en dan 'n kommaatjie, en dan nog twee kommaatjies, ons gaan daai knoppie gebruik. So basis wat jy gaan intik op jou sakrekenaar is, 25, en dan druk jy daai knoppie, sirkeltjie, kommaatjie, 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 na. Dan gaan jy direk aan 29 en jy druk hom weer. Sirkeltjie, kommaatjie. Dan sê jy plus. Ons het nie grade nie. Die eerste keer wat jy hom druk is hy grade. So dan moet jy sê plus 0 en daai knoppie 171 en dan weer daai knoppie. Right. Dan is het so makkelijk van druk is gelijk aan. So daar is die sakrekenaar. Julle gaan sien, ek gaan nou precies dit doen wat ek gesê het. Dis 25 daai knoppie, 29 daai knoppie, plus 0. Weer eens daai knoppie, ons moet die 0 daar sit, anders gaan hulle dink dit is grade. En dan druk ons die minute in wat hy verander. En dan sê jy sien, hy gaan vir die antwoord gee. Ek gaan kyk of ek hom so 'n bietjie daar kan julle sien. Hy geef jy die antwoord reeds in grade en in minute. So dan gaan jy dit net neerskryf en jy gaan sê 28 grade 20 minute. En dan is jy klaar. Dan het jy jou vraag beantwoord. Hierdie is 4 tot 5 punte wat jy makkelijk kan kry. Baie makkelijk kan kry. Die volgende stap wat hulle sal vra op 'n volgende vraag sal wees, wat is die magnetiese peiling van Y teenoor R? Skies, ek het dit nou daar neergeskryf. Nou, ek het net nou vir julle gewys. Toe het ons mos nou gekyk hier op die kaart. Toe kom ek vir julle weer nader trek. Daar het ons vir R gehad. Daar het ons vir Y gehad. En ons het met die gradeboog om opgesit. En ons het gesien dit was hier by 100 gewees. Maar let wel, jy het nou daar bo, ek bietjie meer reg gekry, jy het van noord af gewerk. Jy het van noord af gewerk. Skies, ek sien nou eers. Jy het van noord af gewerk. So, ek wil weet, wat is die magnetiese peiling? Van magnetiese noord af tot by Y. Wat is daai hoek? So as ek om die pen moet bou, as jy hom sê van daar tot daar. Wat is daai hoek? En jy kan dit nie meet met 'n gradeboog nie, want jy het nie 'n lyn hier nie. Ek het nou vir jou 'n invisible lyn gemaak.
Maar jij moet nog gaan uitwerk van daar waar die zwart pen nou is, van die regheid af, van noord af. Daai hoek wat jy nou uitgewerk het, onthou, dis wat ons nou hier gedoen het, ons het uitgewerk by die magnetiese deklinasie hierso, het ons nou daai hoek gaan uitwerk. Ons het gaan uitwerk hoe groot is daai hoek. So nou moet ons net gaan bepaal, wat is dit? Ok, so as ons nou by die skryfdeel kom, dan sal ons sê, ok, die peiling was 100 grade. Die magnetiese deklinasie was 28 grade 20 minute. Wat sal die magnetiese peiling wees? Weer eens, jy kan jou eie formule skryf, soos daai in 1 maak, daai in 2 maak, dan sal jy sê 1 plus 2. Met ander woorde 100 grade plus 28 grade 20 minute en dit geef jou 128 grade 20 minute. By die magnetiese peiling kan jy groot getalle kry. Jy kan massiewe getalle kry. Want dit kan, weet, as jy 'n hoek gaan meet, hy kan tot by 330, 40, weet, hy kan redelik groot gaan die hoek waarvan af jy werk. Maar wat beteken dat die magnetiese peiling kan nog groot wees? Maar hier by magnetiese deklinasie, by hierdie ene, sal die verskil nooit so groot wees nie. Dit sal altyd net 'n paar grade, soos 2 of 3 grade meer word, alhoewel die minute baie kan wees. Toe daai minute kan tot by 600 gaan. 600 minute is maar net 10 grade. So, moenie aan dit vaskyk nie. Die oomblik wat jy by die deklinasie 'n groot getal kry, moet jy weet, jy het jou plekhouer van 0, daai enetjie, vergeet. Hy kan nie 'n groot getal wees nie. Ok, so ek hoop hierdie maak die magnetiese deklinasie net vir julle so 'n bietjie makliker met die peiling, dat julle mooi daai verskil kan wees.